Welkom by die Ligpunt Kerk podcast. As Ligpunt Gemeente is dit ons begeerte om God te verheerlik deur disippels te wees wat disippels maak en 'n kerk te wees wat kerke plant. Geniet hierdie week se preek. Sy naaste en elke vrou van haar naaste silwergoed en gougoed met ys. En die Here het aan die volk guns verleen in die oë van die Egiptenaars. Ook was die man Moses baie groot in Egipte land, in die oë van Farao se dienaars en in die oë van die volk. Toe sê Moses, so het die Here gespreek, omtrent middernag trek ek uit dwars deur Egipte, dan sal al die eersgeborenes in Egipte land sterwe, van Farao se eersgeborenes af, wat op sy troon sit, tot die eersgeborenes van die slavin agter die handmeel, en al die eersgeborenes van die vee. En daar sal 'n groot gejammer in die hele Egipte land wees, soos daar nie gewees het, en soos daar nie weer sal wees nie. Maar teen geen een van die kinders van Israel sal 'n hond sy tong verroer nie, van die mense af tot die diere toe, dat julle kan weet dat die Here 'n onderskeid maak tussen die Egiptenaars en die Israeliete. Dan sal al hierdie dienaars van u na my toe afkom en voor my neerbuig en sê, trek uit, jy en die hele volk wat jou volg, en daarna sal ek uittrek. Toe het hy van die Farao af weggegaan in 'n gloeiende troon, en die Here het vir Moses gesê, Farao sal na julle nie luister nie, sodat my wonders in Egipte land baie kan word. En Moses en Aaron het al hierdie wonders voor Farao gedoen, maar die Here het Farao se hart verhard, sodat hy die kinders van Israel nie uit sy land laat trek het nie. En die Here het met Moses en Aaron in die Egipte land gespreek en gesê, hierdie maand moet vir julle die begin van die maande wees, en dit moet vir julle die eerste van die maande van die jaar wees. Spreek tot die hele vergadering van Israel en sê, op die 10de van hierdie maand moet hulle elkeen 'n lam neem, volgens die families, 'n lam vir 'n huisgesin. Maar as 'n huisgesin te klein is vir 'n lam, dan moet hy en sy buurman, wat die naaste aan sy huis is, dit neem volgens die sieletal, na wat elkeen gewoond is om te eet. Julle moet die getal op die lam bereken. Julle moet 'n lam hê sonder 'n gebrek, 'n jaar oud rammetjie. Van die skape of van die bokke kan julle dit neem. En julle moet dit in bewaring hou tot die 14de dag van hierdie maand. En die hele vergadering van die gemeente van Israel moet dit slag teen aand. En hulle moet van die bloed neem en dit stryk aan 2 deurposte en aan die bodrempel van elke huis waarin hulle dit eet. En hulle moet die vleis in dieselfde nag eet, oor die vuur gebraai, saam met ongesuurde brode, en moet hulle dit met bitterkruie eet. Julle moet daarvan nie eet as dit rou is en as dit in water gaar gekook is nie, maar oor die vuur gebraai, die kop en die pootjies saam met die binnegoed. Julle mag daar ook niks van laat oorbly tot die môre toe nie, maar wat daarvan tot die môre oorbly, moet julle met vuur verbrand. En so moet julle dit eet. Julle heup moet omgordel wees, julle skoene aan julle voete en julle staf in julle hand. Baie haastig moet julle dit eet. 'n Pasga van die Here is dit. Want ek sal in hierdie nag deur Egipte land trek en al die eersgeborenes in Egipte land tref, van mense sowel as van diere, en ek sal strafgerigte oefen aan al die gode van Egipte, ek die Here. Maar die bloed sal vir julle 'n teken wees aan die huise waarin julle is. As ek die bloed sien, sal ek by julle verbygaan, en daar sal geen verderflike plaag onder julle wees, wanneer ek Egipte land tref nie. En hierdie dag moet vir julle 'n gedenkdag wees, en julle moet dit as 'n fees tot eer van die Here vier. Julle moet dit in julle geslagte as 'n ewige insetting vier. 7 dae lank moet julle ongesuurde brood eet. Alreeds op die eerste dag moet julle die suurdeeg uit julle huise verwyder, want elkeen wat gesuurde brood van die eerste dag af tot die 7de dag, die siel moet uit Israel uitgeroei word. En op die eerste dag moet daar 'n heilige samekoms wees. Ook op die 7de dag moet daar vir julle heilige samekoms wees. Daar mag geen werk op die dag gedoen word nie. Net wat deur elkeen geëet moet word, dit alleen mag deur julle berei word. Onderhou dan die ongesuurde brode, want op daardie selfde dag het ek julle leers uit Egipte land uitgelei.
Daarom moet julle hierdie dag in julle geslagte as 'n ewige insetting hou. In die eerste maand, op die 14de dag van die maand, in die aand, moet julle ongesuurde brode eet, tot op die 21ste dag van die maand, in die aand. 7 dae lang mag daar geen suurdeeg in julle huise gevind word nie, want elkeen wat iets eet met suurdeeg in, die siel moet uit die vergadering van Israel uitgeroei word, of hy al 'n vreemdeling is of 'n kind van die land. Julle mag niks eet met suurdeeg in nie, en al julle woonplekke moet julle ongesuurde brode eet. Moses het toe al die oudstes van Israel laat roep en aan hulle gesê, gaan haal vir julle klein vee vir julle families en slag die Pasga. En neem 'n bossie hyssop en steek dit in die bloed wat in die skottel is, en stryk aan die bodrempel en aan die 2 voorposte van die bloed wat in die skottel is. Maar niemand van julle mag deur van sy huis uitgaan tot die môre toe nie. Want die Here sal deurtrek om die Egiptenaars swaar te straf. Maar wanneer hy die bloed sien aan die bodrempel en aan die 2 deurposte, sal die Here by die deur verbygaan en die verder nie toelaat om julle huise in te gaan om te slaan nie. Onderhou dan hierdie saak as 'n insetting vir jou en jou kinders tot in ewigheid. En as julle in die land kom wat die Here aan julle sal gee, soos hy beloof het, moet julle hierdie diens onderhou. En as julle kinders julle vra, wat beteken die diens daar, dan moet julle sê, dit is 'n paasoffer aan die Here, wat by die huise van die kinders van Israel in Egipte verbygegaan het, toe hy die Egiptenaars getref, maar ons huise gered het, toe die volk in aanbidding neergebuig. En die kinders van Israel het gegaan en dit gedoen, soos die Here Moses en Aaron beveel het, so het hulle dit gedoen. En middernag het die Here al die eersgeborenes in Egipte land getref, van die eersgeborenes van Farao af wat op die troon gesit het, tot die eersgeborenes van die gevangene, tot wat in die gevangenis was, en al die eersgeborenes van die diere. Toe staan Farao in die nag op, hy en al sy dienaars en al die Egiptenaars, en daar was 'n groot gejammer in Egipte, want daar was geen huis waar geen dooie in was nie. Daarop het hy Moses en Aaron in die nag laat roep en gesê, maak julle klaar, trek weg onder my volk uit, julle sowel as die kinders van Israel, en gaan dien die Here soos julle gespreek het. Neem ook julle klein vee en julle beeste saam, soos julle gespreek het, en gaan weg en seën my ook. En die Egiptenaars het by die volk sterk aangehou om hulle gou uit die land uit te stuur, want hulle het gesê, ons is almal dood. Toe neem die volk hulle deeg, voordat dit ingesuur was, met hulle bakskottels en hulle mantels toegebind op die skouers. En die kinders van Israel het gehandel volgens die woord van Moses. Hulle het van Egiptenaars silwergoed en goudgoed en klere geëis, en die Here het aan die volk guns verleer in die oë van die Egiptenaars, en die het hulle versoek ingewillig. So het hulle dan die Egiptenaars beroof. En die kinders van Israel het van Ramses na Sikot weggetrek, omtrent 600,000 te voet, die manne buiten die kinders. En 'n menigte mense van gemengde bloed het ook saam met hulle opgetrek, en klein vee en beeste, 'n groot veelheid. En hulle het van die deeg wat hulle uit Egipte gebring het, ongestuurde koeke gebak, want dit was nie ingestuur nie, omdat hulle uit Egipte uitgedryf is, sodat hulle nie kon vertoef nie, en ook geen padkos vir hulle kon klaargemaak het nie. En die tyd wat die kinders van Israel in Egipte gewoon het, was 430 jaar. En na verloop van 430 jaar, op daardie selfde dag, het al die leerskare van die Here uit Egipte land getrek. Dit is 'n nag om plegtig onderhou te word tot eer van die Here, omdat hy hulle uit Egipte land gelei het. Dit is die nag van die Here om plegtig onderhou te word by al die kinders van Israel en hulle geslagte. Verder het die Here aan Moses en Aaron gesê, dit is die insetting van die Pasga. Geen uitlander mag daarvan eet nie, maar elke slaaf wat 'n man met geld gekoop het, die moet hy besny, dan kan hy daarvan eet. Geen vreemde inwoner of huurling mag daarvan eet nie. In een huis moet dit geëet word. Jy mag niks van die vleis uit die huis buiten te bring nie, en jy mag geen been daarvan breek nie. Die hele vergadering van Israel moet dit hou.
en as 'n vreemdeling by jou vertoef en tot eer van die Here die Pasgawe wil vier, moet hy hom, almal wat manlik is, besny, en dan mag hy nader kom om dit te vier, en hy sal soos 'n kind van die land wees, maar geen onbesnede mag daarvan eet nie. Een wet moet geld vir die kind van die land, vir die vreemdeling wat onder julle vertoef. En al die kinders van Israel het dit gedoen, soos die Here Moses en Aaron beveel het, so het hulle dit gedoen. En op daardie selfde dag het die Here die kinders van Israel volgens hulle leerafdeling uit Egipte land uitgelei. Baie dankie Marisa, dit was 'n mondvol gewees. Goeiemôre Ligpunt, dit is 'n voorreg om saam met julle te wees vanoggend en ek wil net saam met Gert ook welkom sê aan enige besoekers wat hierso is saam met ons vanoggend. Dit is ook lekker om julle saam met ons te hê, soos ons kyk na hierdie reeks in Exodus wat ons die laaste paar weke gedoen het, wat ons getitel het om God te ken. En dis wat ons gesien het, soos ons na Exodus gekyk het tot op hierdie hoofstuk 11 en 12. Ons sien in Exodus dat God die begeerte het om homself bekend te maak aan mense. Hy wil hê dat mense hom moet ken en moet weet dat hy die Here is, maar hy wil ook hê hulle moet weet wie hierdie Here is. En vriende, soos ons hier by mekaar is vanoggend, glo ek werklik dat die Here ook wil hê dat ons hom moet leer ken vir wie hy is. En daarom wil ek net 'n gebed doen en vra dat die Here in ons harte en in ons gedagtes sal werk en dat ons sal seker maak dat ons goeie grond sal hê vir hierdie woord wat ons gaan kyk na saam vanoggend. So laat ek net vir ons bid. Hemelse Vader, wat 'n ontsaglike voorreg het ons as die mense van God om by mekaar te wees op 'n oggend soos hierdie en dat ons kan inkyk in die woorde van die lewende God en dat ons kan sien wie U werklik is. Here, ek bid en ek vra dat U ons sal help om, Here, met nuwe oë, vars oë te kyk vanoggend, dat ons nie sal dink aan U soos ons dink ons weet nie, Here, maar dat ons sal kyk na U en sal hoor uit U woord uit wie U werklik is. En Here, mag dit ons vul met ontzag, mag ons gevul wees met die glorieryke waarheid en die kennis van wie die lewende God is. En Here, ek bid en vra dat U dit sal doen in ons harte en in ons lewens, sodat ons eer sal bring aan U, die eer wat U verdien as die lewende God. Dankie Vader, amen. Vriende, ons het gesien in Exodus 5, vers 2, waar Farao vir Moses die vraag vra, wat ons eintlik deur die hele boek van Exodus beantwoord sien word. Farao sê vir Moses, hy sê, wie is die Here, na wie se stem ek moet luister, om Israel te laat uittrek? Wie is die Here, Jahwe? Ons sien dan dat God antwoord met die 10 pla, dis die eerste stel antwoorde wat God gee, en hy antwoord om te wys hoe kragdadiglik anders hy is as al die afgode in Egipte. Die eerste 9 pla het reeds vir ons gewys God se glorie in sy almagtigheid en in sy soewereiniteit en in sy onbetwiste heerskappy oor alles in die skepping. En vandag kyk ons na die finale plaag wat nog 'n stappie verder gaan. Om die waarheid te sê, dit vat 'n groot stap verder om vir ons iets baie meer persoonlik te wys oor wie hierdie God is. Die eerste 9 pla was soos die eerste 9 rondes van 'n boksgeveg, het ons gesê. Die verskil is net, daar's net een ou wat houe uitdeel in hierdie boksgeveg. En vandag is ons by die 10de ronde, die finale ronde, die uitklop hou van God. Die manier waarop hy finaal sy mense verlos uit Egipte uit. Dis die dodelikste plaag van almal, dis die finale ene, waar God demonstreer dat hy alleen is die Here. Hy is die enigste God wat bestaan. Dis Israel se oorgang ook van slawerny na vryheid, van armoede na rykdom, van geen identiteit hê nie, na 'n identiteit hê
as God se eie mense. Dis ook die mees gedetailleerde plaag van almal. Dis hoekom ons 2 hoofstukke lank moes luister na wat God gedoen het in hierdie plaag. Die eerste 9 plaag was ook 'n primêre boodskap aan Farao en aan Egipte. Maar hierdie finale plaag, se finale of se primêre boodskap is eintlik aan God se eie mense. Sien, hierdie 2 hoofstukke was propvol dinge wat ons oor kon praat vanoggend, maar ek gaan vir ons hier deurvat aan die hand van 3 groot waarhede wat oor God gekommunikeer word uit hierdie teks uit. So ek wil hê julle moet saam met my kyk na die eerste ene, 'n geregtige God se regverdige oordeel. Sien, 400 jaar lank het die Israeliete in Egipte gelewe as slawe, verdruk en onderdruk deur Farao en die Israeliete. Kort na Josef doodgegaan het en Jakob met die 70 mense gekom het Israel toe 430 jaar vroeër, kort na Josef se dood het 'n Farao gekom wat nie meer vir Josef geken het nie. Hulle het gesien hoe die Israeliete meer word en hoe hulle getalle toeneem en dit het hulle bekommer en toe het hulle begin om hierdie Israeliete te verdruk en hulle te gebruik as slawe. En vir 400 jaar het hulle op hierdie manier verdruk. Om die waarheid te sê, dit was nie genoeg nie. Hulle het gesien dat hulle getalle steeds toeneem en toe die Farao besluit om die baba seuns van die Israeliete in die Nylrivier te verdrink. Dit was sy manier gewees om hulle getalle onder beheer te probeer hou. Dit het gelyk asof ongeregtigheid net meer en meer toeneem teenoor die Israeliete, asof dit net erger word en asof dit nooit gaan ophou nie. Asof daar nooit 'n regverdige oordeel sal wees vir die ongeregtigheid wat hierdie mense ervaar het nie. Dit het gelyk of al die mag by die verdrukker Farao, die Egiptenare sit en dat daar geen hoop was by die verdruktes nie. Maar vriende, God is 'n God van geregtigheid. Sy oë was nie toe vir die swaar kry van sy mense nie. Sy ore was nie doof vir hulle gepleit nie. In Eksodus 3 sien ons waar hy met Moses praat uit die brandende bos en hy sê vir hom, ek het my mense se gebede gehoor. Ek het gesien hoe swaar hulle kry en ek ken hulle omstandighede en ek gaan ingryp. God kan nie anders as om geregtigheid te bring nie, vriende. Dit is wie hy is. God is 'n God van geregtigheid, van absoluut geregtigheid in alles wat hy doen. En omdat hy geregtig is, gaan hy rekeningskap eis van ongeregtighede. In die 10de plaag sien ons God se rekeningskap wat hy eis van Farao en wat hy eis van die Egiptenare. Kyk saam met my na Eksodus 12 vers 12 wat hy hierso sê. Hy sê, ek sal strafgerigte oefen aan al die gode van Egipte, ek die Here. Die Engels sê dit goed as hy sê, I will execute judgment, I am the Lord, Yahweh. Teen God het teen hierdie tyd van hoofstuk 12 reeds vir Farao baie waarskuwings gegee. Om die waarheid te sê, voor die plaag begin het hy al in hoofstuk 4 deur Moses vir Farao gewaarsku en gesê, Israel is my eersgeborene seun. En as jy hom nie laat gaan nie, dan gaan ek jou eersgeborene doodmaak. En nou staan ons by die 10de plaag waar Farao reeds 9 verdere waarskuwings gekry het, maar Farao het nie ag geslaan op God se woorde nie. Vriende, en ek dink miskien is dit nodig om net stil te staan hierso, want ek dink dit is 'n waarskuwing vir ons ook. As mense nie ag slaan op God se woord nie, dan bring ons die oordeel van God op onsself. Sien, God is genadig om te waarsku vir die wat wil luister. Maar vriende, die ding wat ons in hierdie gedeelte sien is dat God se geregtige oordeel gaan nog dieper as dit. Ek dink die Israeliete moes geskok gewees het toe hulle hoor dat hulle lewens is ook in gevaar met hierdie plaag.
Hulle kon teen hierdie tyd al begin dink het, dat weet jy, ons is dalk so bietjie beter as die Egiptenare, want die plaag tref ons nie, hier in Goshen se distrik nie. Vriende, maar die 10de plaag was vir Israel 'n teken, dat hulle verdien die geregtige oordeel van God, net so baie soos hulle vyande. Sien, die dood was nog altyd die oordeel vir sonde. Dit is die oordeel vir die Egiptenare, wat in sonde gebore is, maar vriende, dit is ook die oordeel vir elke een van die Israeliete wat gebore is, want hulle is almal in sonde gebore. Die dood is die resultaat en die oordeel van sonde van die mensdom. Van Genesis 3 af sien ons Adam en Eva, wat hulle rug draai op God, en wat kies om nie na sy goeie woord te luister nie, en hulle bring die vloek van sonde oor die mensdom. En van daar af is almal wat gebore word onder hierdie oordeel. Paulus sê in Romeine 6, hy sê, die loon van sonde is die dood. En hierdie dood kom na almal, want almal is in sonde. Vriende, ek wonder, soos ons daaroor praat hierso vanoggend, of jy dit glo. Neem jy God ernstig op in sy woord? Neem ek en jy sy waarskuwings, wat hy gee, werklik op vir wat dit is? Neem ons sy woord op as daai finale seggenskap op alles wat ons doen en sê en hoe ons lewe leef? Sien, anders as Farao, slaan ek en jy werklik ag op sy woord. Erken ons skuld voor God. Hebreërs 4 vers 13 sê dat elke mens, elke een sal rekeningskap gee van sy lewe voor God. En die realiteit is dat voor 'n absoluut geregtige God gaan elkeen van ons, in die woorde van Prediker, sy laaste woorde in die boek, gaan elkeen van ons rekeningskap gee van wat ons gedoen het. Ons gaan rekeningskap gee van die woorde wat by ons mond uitgekom het, en ons gaan rekeningskap gee vir die gedagtes wat ons in ons kop gehad het. En dit gaan gemeet word aan die perfekte maatstaf van 'n geregtige God. En ek dink die vraag wat ons wil vra onder mekaar vanoggend is, hoe gaan ons vaar voor daai maatstaf? Ek dink party van ons kan miskien sommer net dink aan die oggend wat vanoggend afgespeel het op pad kerk toe al, aan dinge wat by jou mond uitgekom het, of maniere hoe jy opgetree het, wat alreeds vir jou sit in die skuldbank. Maar vir die van ons wat miskien nog nie daai ervaring vanoggend gehad het, verbeel jou net, ek kon vanoggend op een of ander manier het regkry om op die skerm hierbo jou gedagte wêreld, nie vir jou hele lewe nie, maar kom ons vat net die laaste week van jou lewe. Ek kon dit op die skerm hierbo vir ons laat afspeel. Hoe sal jy vaar voor God se geregtige standaard? Vriende, ek erken met skaamte dat ek staan skuldig voor God. Elke mens staan skuldig voor God. Onder sy regverdige, geregtige oordeel verdien ons die dood, maar ons verdien ook die ewige dood, 'n verwydering van God se teenwoordigheid vir alle ewigheid. Vriende, dis die eerste waarheid wat hierdie teks vir ons kommunikeer oor God. Die genade is dat dis nie die einde van die storie nie. God het iets gedoen. Dit bring my by die tweede waarheid wat ons gaan kyk na uit vanoggend se gedeelte. 'n Heilige God, kyk saam met my, 'n heilige God se plaasvervangende offer. Ons sien in vandag se gedeelte in Eksodus 12 dat God maak 'n plan. Hy gee 'n uitweg vir die Israeliete om hierdie 10de plaag vry te spring. Hoe het hulle dit vrygespring? Wel, Moses gee vir hulle die instruksie. Hy sê vir elke gesin, gaan soek 'n lammetjie, gaan na julle kudde toe en gaan soek 'n lammetjie, maar nie enige lammetjie nie. Hierdie moet 'n manlike lammetjie wees wat 'n jaar oud is, in die vleuer van sy lewe. Dit moes die kosbaarste, dierste diertjie wees in hulle kudde, en hy moes sonder enige defek wees. Hy moes vlekkeloos, perfek wees.
En hulle moes daai lammetjie gaan uitkies as 'n gesin, en dan moes hulle hom inbring in hulle gesin in, en hulle moes vir 3 dae lank saam met hierdie lammetjie lewe. Hulle moes vir hom kos gee, en soos hulle dit doen, moes hulle lief geword het vir hierdie lammetjie. Kan jy dink as jy saam met so pragtige mooi lammetjie in jou huis saam moes lewe vir 3 dae? En dan, op die 3de dag, dan moes hulle by mekaar kom as 'n gesin, al die Israeliete in hulle huise as gesinne, en hulle moes daai lammetjie bring en hulle moes sy keel afsny. En daai bloed moes uitloop, en hulle moes daai bloed vat en dit smeer aan hulle deurkusyne. En dit was 'n bloederige storie wat die hele gesin mee moes maak. Hoekom? Kyk saam met my wat sê Eksodus 12 vers 13. Maar die bloed sal vir julle 'n teken wees aan die huise waarin julle is. As ek die bloed sien, sal ek by julle verbygaan. En daar sal geen verderflike plaag onder julle wees wanneer ek Egipte land tref nie. Ons sien in hierdie gedeelte dat die bloed is in die eerste plek 'n teken vir die Israeliete. Dis vir hulle 'n teken dat daar 'n lewe geoffer is, 'n opofferende dood is gesterf in daardie huis. Die huis waar die bloed gesmeer was 'n teken dat God oor daai huis sou gaan. Dis waar die Engelse woord Passover vandaan kom, and God passed over that house. En soos die Israeliete opgekyk het na die bloed aan daai hout gesmeer, het hulle geweet dat daar was 'n dood namens hulle wat gesterf is in daai huis. Maar ons sien ook uit hierdie gedeelte dat die bloed is ook 'n teken vir God. Die bloed aan daai huis was 'n teken vir God dat geregtigheid reeds geskied het in daai huis. Iemand het die prys betaal in daai huis, en daarom kon God verbygaan. Sien, wanneer God sien die prys is reeds betaal, kan hy oor daai huis gaan, kan hy verbygaan. Hebreërs 9 vers 12 sê dit so mooi as hy sê, sonder bloedvergieting kan daar geen vergifnis vir sonde wees nie. Die enigste manier waarop mense 'n heilige God se oordeel kan vryspring, waar hulle oorgesien kan word, is as daar 'n plaasvervanger is wat met sy eie bloed betaal in jou plek. En dis wat die Israeliete moes leer. Hulle moes leer wat die betaling vir hulle lewe is en dat dit die onskuldige offer van 'n lam verg. En ek kan dink so terwyl hulle in daai huis saam was as gesin en hulle die geween en die gehuil gehoor van die res van Egipte, het hulle baie goed geweet dat die enigste ding wat tussen hulle en die oordeel van God gestaan het, was die bloed van daai lam. Dit was die boodskap daardie nag vir die Israeliete. Vriende, en is dit nie hoe elke Christen moet voel nie? As dit nie vir die bloed was van Jesus nie, ons perfekte, vlekkelose lam, wat in die vleuer van sy lewe op 'n gewelddadige manier doodgemaak is en sy bloed as 'n ware gesmeer was aan die hout van die kruis, as dit nie daarvoor was nie, was ons verdoem in ons sonde. Maar die lammetjies wat die Israeliete geslag het en wie se bloed hulle jaar vir jaar moes sien vloei, kon nooit werklik betaal vir die sondeskuld van mense nie. Dit was alles uiteindelik net 'n heenwyse na daai finale, eens vir altyd offer van die lam van God. Dit laat my dink aan Johannes die doper. In 1 Johannes sien ons waar hy vir Jesus sien aanstap en kom na hom toe, dan roep hy uit, daar gaan die lam van God, wat die sondes van die wêreld wegneem. En Paulus sê in 1 Korintiërs 5, ons paaslam, Jesus Christus, die eens vir altyd offer van Hebreërs 10, wat beteken dat daar geen meer offer vir sonde nodig is nie. Prys die Here dat ons nie meer 'n lammetjie hoef te offer
en dat die bloed hoef te vloei vir ons nie, want Jesus se bloed het klaar gevloei. Vriende, die kosbaarste ding wat nog ooit op hierdie aarde was die bloed van Jesus. Dis wat maak dat die oordeel van God oor ons kan gaan, want hy het namens ons daai oordeel op homself gevat. Dis wat Martin Luther genoem het, the happy exchange. Weet nie wat is die beste manier om dit te beskryf in Afrikaans nie, die blye uitruil transaksie. Jesus het op hom ons sonde geneem, sodat ons sy geregtigheid op ons kon neem. Jesus is as skuldig veroordeel, sodat ons onskuldig vry kan gaan. Jesus ontvang die vloek van sonde, sodat ons al die seëninge wat Jesus toekom kan kry. Jesus drink daai volle beker van die oordeel van God, sodat ons kan drink uit die fontein van die liefde van God. Jesus word as 'n uitgeworpene gekruisig buite die stad, sodat ons as kinders ingebring kan word in die familie van die lewende God. Jesus gaan aan daai kruis deur die hel, sodat ek en jy die hemel kan kry. Jesus, die eersgeborene seun van God, die enigste persoon wat nooit verdien het om dood te gaan nie, sterf aan die kruis, sodat ons die ewige lewe kan hê. Vriende, en ek dink, is nodig om stil te staan hierso en net te vra, het jy al daai happy exchange gedoen? Het jy al daai ruiltransaksie gedoen? Want daar's min dinge in hierdie lewe waaroor ons kan seker wees. Maar wat ek julle almal kan verseker is dat elke huis in Pretoria gaan deur die dood besoek word. Elke mens gaan eendag rekeningskap moet gee voor God. En die enigste hoop vir ons is die lam van God, die offer wat namens ons daai ruiltransaksie gemaak het. En net soos die Israeliete moes ingaan in hulle huis in waar die bloed in was, hulle moes gaan skuiling vind in daai huis, net so is die vraag, het jy en ek al skuiling gaan vind? Werklik gaan skuiling vind onder die bloedbedekte kruis van Jesus. Daai enigste plek waar daar werklik vergifnis vir sonde is, waar daar verlossing is van die oordeel van sonde, en waar daar versoening is met God. En as jy nog nie het nie, of miskien het jy al op 'n stadium in jou lewe weggedraai van God, of miskien is jy afsydig of koud teenoor sy woorde, dan wil ek julle aanmoedig, kom en bring jou sondeskuld na daai kruis toe. Moenie wag nie, kom vandag en doen daai ruiltransaksie met God. Gee vir hom jou skuld en kom vat die genade en die liefde en die oorvloedigheid van God vir jou. Vriende, dit bring ons by die derde en die laaste punt. Die laaste waarheid oor God wat ons vanoggend na wil kyk. Kyk saam met my, dis punt 3. 'n genadige God se fees van verlossing. Sien, daai nag het die farao en sy diensknegte met trane in hulle oë na Moses en na Aaron en die Israeliete gekom in die nag. Hulle kon nie wag nie en hulle het vir hulle gesmeek, gaan uit, gaan weg. Hulle het vir hulle betaal om die waarheid te sê. Hulle het vir hulle goud en hulle silwer gegee, soos die Israeliete daai selfde dag uit Egipte uit ontsnap het. Wat 'n gebeurtenis, kan julle self indink, in een dag het hulle uit Egipte uitgetrek. Hulle was een dag slawe en die volgende dag was hulle vry om te gaan. En hulle moes dadelik uit Egipte uitgaan. Dis die hoogtepunt van Israel se geskiedenis, hulle ontsnapping, hulle verlossing uit Egipte uit. En God stel daai gebeurtenis in as 'n fees om te vier. Die Paasmaaltyd wat hulle gehad het, was 'n herdenking van daar af wat hulle elke jaar moes vier op dieselfde manier. En die realiteit is dat God ken vir ons en hy die Israeliete goed genoeg geken om te weet dat ons mense is wat vinnig vergeet. En daarom stel hy hierdie fees in vir hulle, sodat hulle nooit sal vergeet
wat hy vir hulle gedoen het nie. Kyk saam met my hoe God dit doen in Eksodus 12 vers 26 tot 27. Hy sê, en as julle kinders julle vra, wat beteken hierdie diens dan? Dan moet julle sê, dit is 'n paasoffer aan die Here, wat by die huise van die kinders van Israel in Egipte verbygegaan het, toe hy die Egiptenare getref, maar ons huise gered het. Toe het die volk in aanbidding neergebuig. Sien, hierdie fees was 'n viering vir die Israeliete van God se groot genade vir hulle. Hulle moes die bitterkrye eet, om hulle te herinner aan die swaar kry wat hulle gehad het in Egipte, as slawe. Hulle moes die brood wat ongesuurd was, omdat hulle so haastig was, dat hulle nog nie die suurdeeg kon bysit nie, eet, en hulle moes ook hulle stapklere aan hê, wat hulle vier oor hoe vinnig hulle moes ontsnap, hoe vinnig God hulle met sy magtige hand uit Egipte uitgered het. Maar die belangrikste van alles van hierdie fees was vir hulle om te onthou hoe hulle gered is. Hulle is gered deur die genadige voorsiening van die bloedoffer van die lam, wat namens hulle betaal het, en wat hulle gered het op grond, nie van hulle eie werke nie, maar op grond van die plaasvervangende offer van hierdie lam. En hierdie was hulle hoogtepunt. Dit was die manier ook waarop God sy belofte aan Abraham, wat 500 jaar vroeër gemaak is, waar te laat word, en ook sy belofte aan Moses en aan Israel in Eksodus 6. Kyk saam met my wat God gesê het daar. Hy het gesê, ek sal julle uitlei onder die harde arbeid van die Egiptenare. Ek sal julle verlos. Ek sal julle aanneem as my volk. Ek sal vir julle 'n God wees. En dis wat ons sien gebeur in hierdie laaste plaag. Maar ons sien ook dat hierdie fees was meer as net iets vir hulle om te onthou. Dit was ook 'n fees waar volgens hulle moes leer lewe. God het gesê in die begin daar, so hy sê vir hulle, hierdie maand moet vir julle die begin van maande wees. Dit moet julle eerste van die maande van die jaar wees. So hierdie Paasfees was so belangrik, dat dit die begin van hulle nuwe lewe aangekondig het. Die ou manier van dinge doen van Egipte was nou verby, en alles wat hulle nou gedoen het, was gebou op hierdie fees van die lam wat geoffer is. Dit was die begin van hulle nuwe lewe, maar dit was ook die basis van hulle nuwe identiteit as vrygekoopte mense van God. En net soos daai bloed van die lam aan die deurkusyne die teken was van God se verlossing, was die vleis van daai lam wat hulle moes eet. Alles wat die teksgedeelte sê, hulle moes die hele lam eet, alles daarvan moes hulle eie maak. Dit was vir hulle 'n herinnering dat die lam se offer die voedsel is, die kos is om hulle te hou in die genade van God. Sien, die Paasfees was nie net 'n monument om na terug te kyk nie, maar dit was 'n voedingsbron en die krag en die genade wat hulle in die toekoms moes invat. En daarom moes elke jaar hulle hierdie fees weer vier, om hulle verlossing en hulle voeding van die lam se offer te kon vier as 'n gesin en as 'n volk en as God se mense. En ons sien dat die Israeliete vier hierdie vir honderde jare lank, tot 1500 jaar later, na hierdie eerste paasmaaltyd, sien ons dat in Jerusalem, in 'n bokkamer, 12 mans met Jesus hierdie selfde fees vier, die aand voor hy gekruisig is. En Jesus vat die brood en hy breek die brood en hy sê, hierdie is my liggaam, geoffer vir julle. En hy vat die beker van die wyn en hy sê, hierdie is my bloed van die nuwe verbond vir julle. En wat Jesus daar doen is hy vat homself en hy sit homself in die middel van die Paasfees. Om die waarheid te sê, wat hy eintlik sê, is hy sê die Paasfees gaan oor my. Ek is die lam van God. Elke ander lammetjie wat oor die honderde jare sy bloed moes uitstort, was net 'n heenwyse na my toe. Ek is die lam van God wat finaal eens vir altyd my bloed uitstort vir die sonde van die wêreld. Hebreërs 10 sê dit so mooi as hy sê, eens vir altyd vrywilliglik geoffer
Daarom is daar geen meer offer vir sonde nodig nie. Prys die Here dat daar nie nog 'n offer nodig is nie. Jesus het dit finaal gebring. En nagmaal herdenk hierdie verlossing. Dis ons nuwe begin, ons geboorte, ons nuwe identiteit as God se vrygekoopte mense, maar weet julle wat, is nog meer as dit. Dis die teken dat ons aangenome kinders is van die lewende God. Nagmaal soos Paasfees is nie net die viering van hoe ons God se kinders geword het nie. Dis ook daai plek waar ons gevoed word op die pad as God se mense. Die bloedbedekte kruis is beide daai plek waar ons die geregtigheid van God ontvang, maar is ook daai plek waar ons die kos kry om die Christenlewe aan te hou lewe. Die goeie nuus van Jesus, die Lam van God, is nie net daai hoeksteen en fondasie waarop ons lewens bou nie. Dis ook die boustene waarmee ons lewens bou in hierdie lewe. Die goeie nuus is ook nie net 'n eenmalige immunisasie wat ons kry vir die hel nie. Dit is die kos wat ons vat al die pad tot by die hemel. In die woorde van Hebreërs 12 sê die skrywer, hy sê Jesus is die begin, maar hy is ook die volëindiger van ons geloof. En nagmaal is daai fees wat ons vier om hierdie belangrikste gebeurtenis aan te hou vier. Daarom is nagmaal nie selfs soos Paasfees 'n ding wat ons een keer 'n jaar doen nie. Dis 'n ding wat ons gereeld doen as Christene soos ons bymekaar kom. Dis wat ons 'n paar weke gelede gedoen het met Opstanding Sondag en ons gaan wanneer ons in ons ligpunt gesinne bymekaar is en hierdie teksgedeelte bespreek, gaan ons ook die nagmaal vier. Dis sodat ons kan bly lewe in die lig van sy werk vir ons aan die kruis. En ek gaan vir ons probeer afsluit met 'n illustrasie om dit net bietjie meer tuis te bring vir ons. En dit is 'n illustrasie wat van julle miskien al ervaar het. Ek het dit nog nooit ervaar nie. Dis wanneer jy deur 'n spoedlokval ry van die verkeerspolisie. En as jy so in die pad afry en jy sien jy's deur daai spoedlokval en jy sien die polisie daar voor die mense afwaai en jy weet jy is skuldig. Jy kyk na jou spoed en jy weet jy is in die moeilikheid en die polisie gaan jou aftrek. En soos hulle die ouens afwaai van die pad af, begin jy die voet van die petrol afhaal, want jy weet, hier gaan jy nou in die moeilikheid wees, jy gaan moet betaal. En nes jy regmaak om af te draai, sien jy maar die polisieman waai die kar voor jou af, en jy kan deurry, en jy ry skotvry daar uit. Ek weet, party van julle het al daai ervaring gehad. Hoe voel jy as jy deur daai spoedlokval gery het? Genade, vryheid, dankbaarheid, nê. Nou ek dink daai gevoel moet ons vat en vermenigvuldig dit met 1 miljoen. Dan begin ons kom by die ervaring wat ons moet hê van die genade waar binne ons elke dag lewe. Ons lewe moet gelewe word verstom van verligting. En dus ons lewens is as 'n ware is feesviering van die verlossing wat Jesus vir ons bewerk het. Ons lewens in die skadu van wat die kruis vir ons gedoen het. En ons gaan elke keer weer terug na Jesus toe. Ons gaan terug na ons Paaslam toe wat namens ons afgetrek is, wat ons sondes op hom geneem het, wat die skuld betaal het met sy eie liggaam sodat ons kan vry wees. Dis wat maak dat ons vandag en môre kan lewe met 'n onuitspreeklike dankbaarheid en 'n blydskap, omdat ons vrygespreek is voor 'n heilige God. Eens vir altyd. Dis waar ons onthou die prys wat Jesus betaal het met sy kosbare bloed. Dit maak dat ons vandag en môre kan lewe met 'n toewyding en 'n ontzag vir die genade van God. Dit maak dat ons sonde kan sien vir wat dit is. Dit maak dat ons nie ligtelik met sonde kan omgaan nie. Dit maak dat ons nie speel met klein of groot sondes in ons lewens nie. Hoekom? Want ons weet wat daai sonde vir Jesus gekos het. Ons hou aan om vir Jesus ons Paaslam te onthou, wat aan die kruis vir ons die onskatbare genade van God gewys het. En dis hoekom ons vandag kan lewe met die versekerde wete
dat ons geliefd is deur God. Dat ons in sy genade veilig is as die kinders van die lewende God, in wie hy 'n welbehae het. En wanneer ons vergeet wat môre mag wees, soos jy weer terug is in die lewe en in die gemaal van jou werk en jou sosiale program, jou bankbalans of jou tekort aan 'n bankbalans, jou vrou, jou kinders en al die omstandighede wat ons onsself in bevind, 'n miljoen ander dinge. As ons vergeet, dan hardloop ons terug na die kruis en ons onthou die evangelie. Ons onthou die paasoffer. Ons onthou tot ons weet, en wanneer ons vergeet, dan gaan ons terug en ons onthou weer wat Jesus vir ons gedoen het. Vriende, dit is wat die Christenlewe is. Ons lewe in die feesviering van die verlossing van die lam van God. En my gebed vir ons is dat ons die volheid van Jesus sal hê. Dat ons sal oorloop daarvan, dat ons die lam nie stukkies sal hê van hom nie, maar dat ons hom ten volle sal eet en sal voed op daai lam, sodat ons lewens sal oorloop van die genade en die liefde wat God aan ons bewys het aan die kruis. Kom ek sluit vir ons af met 'n gebed. Hemelse Vader, wat 'n glorieryke waarheid. Here, dankie dat ons kan reg insien in die hart van God in hierdie gedeelte. Dankie dat U nie net geregtig en heilig is nie, maar dat U genadig en liefdevol is. En dankie dat aan die kruis sien ons hoe daai waarhede bymekaar kom in die offer van Jesus, die ware lam van God, wat sy bloed gestort het sodat ons kinders van die lewende God kan wees. Here, mag dit die manier wees waarop ons hier uitstap. Mag ons lewens 'n feesviering wees van die verlossing wat U vir ons bewerk het. Ons prys U glorieryke naam, aan U kom al die eer en al die lof en al die glorie toe, nou tot in alle ewigheid. Amen. Vir meer inligting oor Ligpunt Kerk, besoek gerus ons webwerf op www.ligpunt.com of kontak ons gerus by info@ligpunt.com.